Vandag is donderdag 18 Julie. Baie welkom by vandag se luistermeditasie in ons nuwe reeks Waag om kerk te wees, waar ons saam reis in die Handelinge boek. Die teksgedeelte waarby ons vandag spesifiek gaan stilstaan is Handelinge 4 vers 32 tot vers 37. En ons gaan saam lees uit die 1983 vertaling. Voor ons die teksgedeelte gaan lees, wil ek jou graag nooi om in hierdie oomblik tot rust te kom en intentioneel te draai na God wat reeds teenwoordig is. Jy is welkom om saam met my kers aan te steek. En met die aansteek van die kers maak ons hierdie oorgang om te sê, Here, ek weet U is teenwoordig, maar ek wil ook nou teenwoordig raak. Ek wil vir hierdie een oomblik nou al die ander gedagtes en al die ander verpligtinge vir oomblik op sy skuif en U in die oog kyk, soos wat U my in die oog kyk. Al 'n paar keer sommer net lekker diep asem. En raak bewus van wie en hoe die God is wat teenwoordig is in hierdie oomblik by jou. Wie is die God wat jy raak sien? Dink na oor God se liefde. Sy teenwoordigheid. Sy vergifnis. Sy deernis. En as hierdie God vandag na jou kyk, by wyse van spreke wil ek sê, wat is as ware die uitdrukking op sy gesig? As hy na jou kyk, as sy kind. En rus vir 'n oomblik net in die blik van God se liefde. Handelinge 4 vers 32 tot 37. Die groot getal wat gelowig geword het, was een van hart en een van siel. Niemand het sy goed net vir homself gehou nie, maar hulle het alles met mekaar gedeel. Die apostels het kragtdadig getuig van die Here Jesus wat uit die dood opgestaan het en die genade van God was groot oor almal. Nie een van hulle het gebrek gely nie, want die wat grond of huise besit het, het dit verkoop en die verkoopprys daarvan gebring en vir die apostels gegee. Die het dan uitgedeel volgens elkeen se behoefte. Wat is dit wat jou raak as jy die gedeelte vandag hoor?
Hier in die begin van die Handelinge boek gee Lukas 3 keer vir ons kort opsommings. Terwyl hy besig is om die verhaal te vertel, stop hy as het ware en dan gee hy hierdie 3 kort opsommings oor hoe die eerste gemeente gelyk het. Die eerste gemeente, Handelinge 2 vers 42 tot 47, lees ons die karaktereienskappe van hierdie eerste gemeente wat hulle heelhartig toegelê het op die leer van die apostels, op onderlinge verbondenheid, gemeenskaplike maaltyd en gebede. En dan net 'n paar hoofstukke later dan kom Lukas en dan vertel hy vir ons hier in Handelinge 4 vers 32 tot 37 weer iets van die karakter, die eienskappe, hoe hierdie eerste gemeente gelyk het. En as ons 'n hoofstuk verder blaai, dan sal ons sien in Handelinge 5 vers 12 tot 16 doen Lukas dit 'n derde keer. Ons het die afgelope week in die erediens ook gesien dat die karaktertrekke van hierdie eerste gemeente belangrik was. Vooral omdat mense sien dat dit anders was as die wêreld van destyds. In die Grieks-Romeinse gemeenskap het alles gegaan oor 'n stuk wederkerigheid. Mense het gegee en dan het hulle weer ontvang. Mense was mededeelsaam, maar hulle het gegee om ook weer terug te kry. So byvoorbeeld het ons gehoor van die keiser in Rome wat op 'n stadium vir 150.000 mense koring uitgedeel het. Maar hy het dit nie sommer net vrylik aan enige iemand gegee nie. Hy het dit gegee aan mense wat vriende was van die keiser. Ons lees verder ook, daar was 'n stelsel gewees in die destydse wêreld waar jy vir jou slawe gesorg het. Jy het vir jou slawe kos gegee genoeg vir elke dag. Maar weer eens was dit nie sonder om iets terug te verwag, terug te kry nie. Jy het verwag dan van jou slawe om om jou te volg, om in die openbaar vir jou applous te gee, as ware hande te klap, jou te erken, vir jou 'n naam te gee. Maar dan sien ons as die Nuwe Testamentiese kerk in Handelinge kom, dan lyk hierdie geloofsgemeenskap anders. Deur die Gees gaan hierdie mense se harte en hulle hande oop en begin hulle gee sonder om terug te verwag. En dit herinner ons aan die gebeure in Lukas 14. As Jesus sê dat as jy 'n feesmaal voorberei, moet jy nie net jou vriende en familie en ryk bure nooi, sodat hulle jou weer op hulle beurt kan uitnooi nie. Nee, sê Jesus, nooi die armes en die krepeles, die verlamdes en die blindes. Jy kan jou gelukkig ag as hulle niks het om vir jou terug te gee nie, want God sal jou vergoed. Dit is duidelik dat Jesus teen hierdie beginsel eintlik van wederkerig is. Van gee om weer terug te ontvang. En dis wat ons in hierdie Nuwe Testamentiese gemeente sien, waar die Gees van God in en deur mense in beweging kom, is daar herlewing. Gee mense, leef mense met oop harte, en wat dit gebeur, raak die kerk magneties en mense stroom nader. Die teksgedeelte los mens met die vraag: hoe oop leef ek? Hoe oop leef ek met my hart en my hande na ander, sonder om terug te verwag? Dink na aan jou eie lewe. Hoe lyk dit in jou lewe?
Kevin Haney, een Amerikaanse predikant, vertel die verhaal van een klein sienkie Dustin, streemde sienkie, wat elke zondag saam met sy ma by hulle in die kerk gesit het. En die ma het elke week vir klein Dustin een pakkie smarties gegee, wat hy kon eet terwyl hy in die kerk sit, so dat die sienkie dan nou soet kan wees. Een dag het Dustin gekom en vir Kevin die predikant paar smarties gegee, en hulle het so bietjie gesels. En hierdie het 'n baie groot gewoonte geword vir klein Dustin. Elke sondag het hy na Kevin die predikant toe gegaan en vir hom 'n paar smarties uit sy boksie gegee en dit gedeel. Soms een of twee smarties, soms sommer die hele pakkie gegee, soms die helfte van die pakkie en dan die twee bietjie gesels. Kevin die predikant sê, om die smarties te ontvang was weekliks amper vir my soos nagmaal in die kleine. En dan sê Kevin, wat ek gesien het is 'n klein seentjie wat lief was om te deel, maar die krag van vrygewigheid klein herken en beleef het. En hy sê dan, sedertdien vra ek myself gereeld af, hoe vra ek met die uitdeel, hoe vaar ek met die uitdeel van my eie smarties? So 'n eenvoudige story. Maar hierdie verhaal in die begin van Handelinge oor die eerste gemeente, wat so oop geleef het, met oop hande geleef het, bring tog die week ook oor en oor by my die vraag, hoe leef ek met die uitdeel van my smarties? Kom ons dink vandag oop, onderskeidend en bidend, saam met die Here hieroor na. Here, leer my hoe om met oop hande te leef. Help my om te gee, sonder om terug te verwag. En leer my om onderskeidend te leef en U Gees in my lewe te volg. Leer my om te waag, om te leef soos wat U my leer. Amen.